Goeiemôre en weer eens welkom hier by ons oggendoordenkings. Ons is besig met die aanloop na Paasfees toe en Jesus se paadjie na die kruis toe. Gister het ons gekyk na hierdie intog in Jerusalem, vol vreugde en die mense in die skare juig. Vandag gaan ons kyk waar Jesus hierdie skare kwaad maak en dalk een van die groot redes was waarom hy gekruisig is. Dis waar hy die tempel skoonmaak hier in Matteus 21 vers 12. Hy sê Jesus het na die tempel toe gegaan en al die handelaars en hulle kliënte uitgejaag. Hy het die tafels van die bankiers en die hokkies van die duiweverkopers onderste bo gegooi en vir hulle gesê: Daar staan in die skrif geskryf, my huis is bedoel om 'n huis van gebed te wees, maar julle het daarvan 'n rowersnes gemaak. Blinde en verlamde mense het daar op die tempelterrein na hom toe gekom en hy het hulle gesond gemaak. Soos ek sê, hierdie is dalk een van die groot redes waarom Jesus gekruisig is. Hy het baie ouens kwaad gemaak. Hy het baie ouens se godsdienst, se besigheid en wat vir hulle belangrik was, aangevat. Maar hy het ook gekom en hy het die blindes en die siekes gesond gemaak. En ek wonder hoe het daai mense gevoel toe Jesus gekruisig word. Kom ons bid saam. Here, baie keer maak U ons ook kwaad. U konfronteer sonde in ons, maar is dit omdat dit in U hart is om eintlik ons gesond te maak. En ons wil kom en ons wil sê, Here, kom spreek ons aan en kom maak ons gesond. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Goed gaan en sien weer môre.